Goeiemôre. Ek sit vanoggend hier bo op 'n berg hier in Florida, Rodepoortse omgewing. Ek het alleen hier opgeklim sodat die omgewing agter my kan help om te sê wat ek graag wil hê mense moet hoor oor vandag se tema. As 'n mens hier sit, kan jy ver sien. Jy kan helder sien. Jy kan sien hoe lyk ons wêreld en dis waar vanoggend se tema gaan. In ons reeks oor helder sien, praat ons vandag, hoe sien ons ons wêreld? Hoe lyk ons wêreld? Hierdie lawaaierige, besige plek waarin ons bly. Ons het dit nodig sodat ons by ons roeping kan uitkom. Ons het reeds in die vorige twee temas gesê, ons moet helder sien wie Jesus is. Jesus die een wat ons voorgaan, wat ons 'n doel in die lewe gee. Ons het die volgende keer gesê, ek moet helder sien wie ek is, want ek is die instrument waardeur God by die wêreld wil uitkom. Nou, hoe lyk hierdie wêreld? Hoe lyk hierdie omgewing agter ons? Weet jy, as ek na ons land kyk, sien ek 'n land wat vol mense is, wat aan die een kant verstommend is. Dis mense met liefde in hulle harte, hardwerkend, hulle maak hulle kinders groot, hulle is eerlik, hulle betaal belasting, hulle wil hierdie wêreld mooi maak. Maar, saam daarmee is hierdie mense wat my mense is, ons Suid-Afrika, ook verniel. Ons sê partykeer mense tree op soos diere. Eintlik is dit 'n belediging vir diere, want weet jy, 'n dier maak net seer en dood wanneer hy regtig dit nodig het, honger is. Mense verniel, maak dood sommer net omdat hulle wreed en boos is. Die gevaarlikste vir 'n vrou is nie 'n vreemde man nie, maar haar man, haar geliefde. Die gevaarlikste vir 'n kind is nie die een wat boelie by die skool nie, maar die bekende vertroueling wat molesteer. Ons land is verniel, korrup, lui, oneerlik. So anders as wat Jesus wou gehad het, want hy wou gehad het, ons moet hierdie land volmaak met liefde, met eerlikheid, met regverdigheid. Wat sou Jesus doen as hy na ons wêreld kyk, hierdie wêreld rondom ons, agter my? Weet jy, toe Jesus in die laaste week van sy lewe na Jerusalem toe kom, toe ry hy met 'n donkie en toe hy op 'n plek by 'n bultjie kom met daai donkie waar hy in die stad ontvang is met palmtakke deur sommige mense. Toe kyk hy na hierdie land en toe huil hy. Dit is wat sy reaksie was. Huil beteken, hy sit daar met deernis. Hy het nie gesê, Here, kyk hoe sleg is hierdie plek, stuur weerlig in vuur en swale die hemel uit nie. Hy het gehuil. Deernis sê, ek probeer verstaan, maar my hart is ook daar. En die tweede ding, toe ry hy in die stad in. Hy het nie omgedraai en weggeloop en of daar bly sit en gekyk hoe gaan hulle gestraf word. Hy het in die stad ingery, want hy wou hierdie stikkende stad gesond maak. En dis wat ons ook moet doen. Ons moet kyk met deernis na ons wêreld, ons Suid-Afrika. Ons moet kyk met soos 'n navorser, wat betroubare feite is, ook nie sommer elke gerug glo en alles wat skeef is oorvertel. Ons moet ook kyk soos 'n sielkundige. 'n Sielkundige wat probeer verstaan, verklaar, nie verskoning soek nie, maar probeer verstaan waar kom hierdie wreedheid, hierdie lelike dinge vandaan. En as ons dit verstaan, dan gaan daar 'n groot verskil in hierdie wêreld wees. Want dan kan ons begin om te sê, ons wil iets doen om te genees, om gesond te maak.
ons probeer verstaan, wat sien ons? Wat maak dat mense se koppe so werk, hulle hande sulke lelike goed doen? So 2, 3 jaar terug luister ek na 'n baie besondere Christen vrou, Dr. Mampela Rampele. Baie intelligente besigheidsvrou, akademikus, mediese dokter en vir een poging 'n mislukte politikus. Maar wat het sy gesê? Sy het gesê, I see wounded people further wounding other wounded. Sy het gesê, Suid-Afrika is vol mense wat gewond is, maar hulle wond ander gewondes aanhoudend. Hoekom? Dis asof die wond binne in my nie wil gesond word nie en dan plant ek dit voort deur ander mense seer te maak. Ek sien dit in die bendes op die Kaapse vlaktes, vol vernielde lede, maar dan verniel hulle die ander mense. Hulle maak hulle seer en dood. Ek sien dit in Afrikaners, my mense, wat vir 150 jaar verneder en verniel is, vooral van Britse kolonialisme en deur die Anglo-Boereoorlog. En toe? Toe verniel ons ook ander mense, want ons het gedink so beskerm ons onsself. Ek sien in Suid-Afrika swart mense wat vir 200 jaar lank verneder is. En nou? Nou verneder hulle, want daar is woede in die hart en maak hulle ander mense seer. Ons land is vol gewonde mense wat ander mense verder verwond. Wat sê Jesus moet ons doen? Hy sê, julle wat my naam dra, Jesus Christus se kinders, Christene, julle is die genesers. Julle moenie omdraai en praat van hulle en ons wil vlug en ons wil weghardloop nie, want dis 'n mens se reaksie. As jy dit sien, dan wil jy jouself onttrek. Jy wil vlug, jy wil emigreer en jy wil jou distansieer en sê, hulle is so, Suid-Afrika is nie hulle nie, dis ons. Jesus sê, ons moet in Suid-Afrika ingaan met die medisyne, met die genesing wat hy vir ons gegee het. Want ons het die medisyne. Ons het vergifnis. Ons het die groot geneesheer, Jesus. Hy sê, bly hierso, julle moet gesond maak. Maak eers julle eie wonde gesond, sodat julle dan met groter deernis die ander gewondes kan verstaan, help, bystaan. Dis ons roeping. Dis waarvoor ons hier is. Daarvoor wil ek hê ons moet kyk na hierdie wêreld agter my, rondom ons, om te sê, dis waar ons roeping lê. Ons is genesers. Ons gaan in hierdie land bly om net soos Jesus, hier wat Jerusalem gaan gesond maak het, gaan ons Suid-Afrika gesond maak. Kom ons vat hierdie roeping. Bid saam met my. Hemelse Vader, ek wil bid vir hierdie land, hierdie wêreld waarna ons kyk, waarna ons lewe. Here, gee dat ons nie self veroordeel en net fout vind nie. Gee vir ons die genade om eerder gesond te maak. Gee vir ons die liefde om hier te bly en te doen wat nodig is. Gee vir ons u hart, Jesus se hart, vir hierdie land Suid-Afrika. Ons bid daarvoor in Jesus naam. Amen. Is jy saam met my? Gaan jy saam met my 'n geneeser wees vir hierdie land, ons land, deur God se krag?